Goedemorgen, het is lekker om bij Johan Groenewald van Dynamic Choice te komen kijken. Een van die belangrijke aspecten bij Silent Wolf is om zeker te maken dat onze cliënten bewust is daarvan dat serienummers en modelnummers zo belangrijk is. Dus kom ik het goed gedink het om vandaag met Johan te komen praten daarover, dat hij uit de expert geval kan gesels met ons oor hoekom dit vir hom baie moeilik is wanneer dit kom by vervanging. Johan, dit is een prachtige plek wat jy het. Baie dankie, Derek. Baie sterkte, en jy gaan baie geseend wees. Baie dankie, man. En jy het maak prachtige goed hier, so ek hoop die mense kom kuiers een bietjie vir jou. Kloos hoor, jy het een visit daarom, so dit is mooi. Johan, sê gou vir my, as ek een kliënt na jou toe stuur of een kliënt hier by jou aankom, hoe gaan hy dit kan een item vervang wat gesteel is? Hy het met andere woorde nie een item wat hy vir jou gaan gee nie. Hoe gaan jy kan bepaal? Dit is een van die moeilikste goeders in die bedrijf om die correcte kwotasie te gee vir die kliënt, want dit die meeste gevalle soek mense, hy het sy TV verseker vir R20.000, hy wil R20.000 TV, wat nie die correcte manier is nie. Die versekering moet hom in dieselfde posisie sit as wat hy was, as hy krijg is. En technologie wissel, dit gaan die prys kom af of die technologie word goedkoper. So, wanneer ek een model het, kan ek die directe vervanging vir hom gee van dit. As ek nie een modelnummer het nie, is dit geweldig moeilik, want dan is dit een thumbsuck. Ja. En jy weet, jy kan nie, hoe prioritiseer jy nou wie om tevrede te hou, ja. So dit maak dit moeilik. Die meeste van my kliënte, van my kliënte weet ek al wat ek daar ingesit het, so dit maak het vir my maklik. Ja. Ek weet wat ek vir hom gegee het. Ja. Maar as iemand van buite kom wat al nie die TV by my gekoop het of so nie, dan maak het baie moeilik. Om jou voorbeeld te gee, as jy, ek het in die winkel, 3 modelle LG TV's. By al 3 van hulle is 55 duim TV's. Ja. Die een verkoop vir R9.000. Okay. Die een verkoop vir R13.000, die ander een verkoop vir R30.000. Okay. Hulle doen dieselfde, hulle lyk baie dieselfde. Uit die aard van die saak is alles op die R30.000 een beter. Maar as 'n kliënt by my instap en sê hy het 55 LG gehad, wat het een van daai kwotering kom? Ja. Dit gaan dit verskriklik moeilik maak. Ja. En dis juist wat ons by Silent Wolf ontwikkel het om vir die kliënt te kan bystaan, om al die detail en inligting vir jou as die persoon wat dit moet vervang te kan gee sodat dit maklik is. Eerstens, soos jy tereg gesê, die versekeraars vereis dat hy in dieselfde posisie geplaas word, maar dan weet ons ook, baie keer word 'n TV of 'n motorstel gesteel en hy moet vervang word met 'n nuwe een. En weer ek jy, as jy nie weet wat die kliënt gehad het nie, met wat moet jy dit vervang? Dis die ding. En dit is hoekom dit vir my belangrik is vandag om met 'n boodskap vir alle kliënte te gee, om seker te maak dat julle julle modelnommers, serienommers gereed het vir die versekeraars, ook dan vir Johan en soortgelyke mense wat in die industrie werk, om dit maklik te maak om jou ook dan in die korrekte posisie te plaas. Johan, sê gou vir my in terme van jou besigheid hierso, en waar spesialiseer jy spesifiek? Ek is 26 jaar plus in die bedryf. So ek doen maar die goed waarvan ek wat ken in die eerste plek en waarvoor ek 'n absolute passie het. Ek verkoop TV's, maar 'n sekere klas TV. Probeer om die beste te verkoop wat daar is. Ek het gevind dat mense daar's nie regtig 'n plek vir mense om na toe te gaan as hy goeie goed soek nie. Ja. Jy kry in baie winkels in die run of the mill goeders. Ja. Maar as iemand iets beter soek, wil ek die plek wees vir hom. So ek doen TV's, ek doen hi-fi en home theater. Ook meer na die higher end toe. Ek sal nie 'n typiese one box systeem by my kry nie. As ou dit reg doen, voel ek of as jy dit doen, dis 'n klomp geld in elk geval, jy doen dit reg, moenie shortcuts probeer vat nie. Ja. En dan doen ek baie groot met kameras,
SLR, mirrorless, bietjie compact, maar specifieke goeders, en die accessories, want daar is nie regtig meer winkels wat kyter daarvoor nie. Dit is een moeilike mark, selfone neem oor, maar toch is daar die serious hobbyist, of die professionele persoon wat iets soek, iets meer soek as wat een selfone kan bied. So, dit is in kort my rein, my type goed is wat ek verkoop. Ek is ook een ou wat glo, as jy die ding verkoop, verkoop jy die accessories saam met hom. Ek is nie een box mover nie. As jy een camera koop, moet ek vir jou die batterij kan gee, ek moet vir jou microfoon kan gee, ek moet vir jou flash kan gee, ek moet jou kan help met alles. Jy kom nie net in en koop ding en loop nie, daar word een verhouding gebouwd. Ek denk, dit is nog een verdere punt wat ek miskien kan noem, terwijl jy dit nou sê, hoe baie keer dikwels een mens vergeet, wanneer jy camera koop, en jy het die accessories gekry, dat jy al die detail ergens beheer. O ja. Want weer een keer, as jy nie weet wat het hy gehad nie, gelukkig as hy dit by jou gekoop het, is miskien een makkeliker manier om het op te spoor, maar dit maak het vir jou ook moeilik om camera te vervang, en die bedrag waarvoor die kliënt om verseker het, is nie korrek en genoegsaam. Dit is baie waar wat jy sê, want dit het al menigmaal gebeur, dat die kliënt inkom vir een quotasie op een camera, maar hy het vergeet van die sak, hy vergeet van die memory card, hy vergeet van die extra batterij wat hy gehad het, en as ek nie quoteer op dit nie, kry ek nie bestelling van die versekering af vir dit nie, wat beteken die kliënt gaan dit uit sy eie sak uit koop, of ek gaan moet een plan maak vir hom, of jy verstaan wat ek sê. So dis een baie, baie goeie punt wat jy maak dan. Jou accessories is net so belangrik, want memory kaarte is, vandag is het al goedkoop, maar vanmorgen het jy 256 gig kaart wat jy amper R2000 kost. Ja. Ek denk dit is belangrik om vir het kliënt om ook kennis te dra van hierdie inligting. En kom gesels met Johan, dat hy jou kan help om die regte besluit te maak. Ek moet sê, ek is self een persoon wat baie lief is om foto's te neem. En Johan is een man wat sy omgeving ken. En hy kan jou luister na wat jou behoefte is en vir jou die regte camera of dan TV gee. So ons gaan weer gesels, ons gaan weer kom kuier vir Johan. Baie dankie Johan. Dankie Derek. En sien mekaar binnenkort.